Goeiemôre almal. Kom ons gaan na die woord van die Here toe vanmôre. Dit is vandag die 1 Desember 2025 en ons vers vir die dag is Psalm 121 vers 5. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Al ooit gestap hand aan hand saam met iemand op die strand byvoorbeeld of iewerster en die son skyn so van agter af so bo oor julle. En dan kyk mens voor mens op die grond, op die sand, dan sien mens die twee skaduwees so hand aan hand. Nou, God is die skaduwee aan jou regterhand. Met ander woorde, hy loop hand aan hand saam met jou deur hierdie lewe en hy los jou nie alleen nie. Die Here is jou bewaarder. Dit sê verder aan in Psalm 121, wat 'n psalm is oor beskerming, sê dit dat die son sal jou nie seermaak hier en die maan ook nie. Die Here sal letterlik 'n skadu oor jou hou, dat die hitte van die oomblik, die moeilike tye nie jou sal onderkry nie. Maar jy rustig en veilig onder sy skaduwee kan rus, kan leef, kan wees, kan staande bly. So, kom ons vat die Here se hand en stap hand aan hand saam met die God wat die hemel en die aarde gemaak het, wat ons hulp vandaan kom. Kom ons lei die oor aan, bid ons saam. Vader, baie dankie dat as ons opkyk na die moeilike dinge en as ons so oorweldig voel in hierdie hitte van die oomblik, dat ons kan weet dat die hitte ons nie sal onderkry nie. Here, dankie dat U dag vir dag, dag en nag met ons is en ons beskerm. Dat U nooit slymer of slaap nie, maar dat U 'n goeie God is wie ons kan vertrou. Here, die jaar is verby en soos ons terugkyk na die jaar toe, wil ons net vir U dankie sê dat U ons deur nog 'n jaar bewaar het. Dis nou weer tyd vir nuwejaars voornemens en dis nou weer tyd vir 'n klomp ander dinge, maar is ook weer tyd vir om Christus te vier, om U te vier, dat U gekom het en mens geword het, om onder ons te kom woon, sodat ons U as 'n beskermer kan hê. Dankie dat U deur die kruisdood ons skadu weer geword het. Ons loof en prys U in Jesus naam. God is liefde. Amen. Raai dat julle goed gaan. Mooi bly, bye.